Jan Joseph, die coördineerder van die Griekmoor Ratelgat dansgroep. Ek is sedert 2003 betrokke met die reel dans waar dit letterlik weer op Ratelgat herleef het. Mijn naam is TJ Joseph. Ik is een van die Ratelgat reeldansers en hoop vanmorgen is dat ons als een groep eerste plek krijgt voor dit, want het is de laatste keer wat ons als een groep van 2003, of het is de eerste keer wat onze groep van een paar leden zal breken. So ik hoop voor de beste voor onze groep morgen en ik geloof eraan dat onze groep baie goed zal varen. Dat is baie hard gedaan. De reel is van een vinnige step. Dat is niet zomaar voor enige man wat net kan komen en zeggen ik kan de reel dansen. Dat kost je nog als bij om van iemand te leren om voor de reel te dansen. Als je gaat zien morgen bij ons, waar we de hoendens gaan neergooien. Daar is een manier, zo je hoed neergooit, die meisje met je hoed gaat optellen. Dat is hier wat van jou in oog gaat. Ik vind, hij was haar het beste danser en dat is goed kon is. Dat was dit, ik weet niet, bij Tesla, als je het step hebt, dan loop je. Nee, probeer een step, dat is een step blijven. Als je voelt dat je raakt misschien achter, slag zo en beweeg zo, maar probeer een step te moet niet doen. Nee, dat is niet daar, dat was daar, maar verder is ik tevreden. Zo, ik was nou los. Vanavond, als het jel is. En ik wil van die boys vragen vanavond, alsjeblieft. Kom eens vergeet van laatparty. En bij die klap wees. En dat is morgenochtend met een lekker geest die pak vat. Maar niet pak het beetje voor doen. Morgen zie je niet de taal. Je gaat niet goed. En niet vast, en niet vast. Mijn naam is Monique. Allemaal noem mij Mona. Ik is 18 jaar oud en ik is hier jaar matriek. Ik ben ambtelijk klaargemaakt verleden week. Die vlindertees is een nieuwe move. Dat is maar net waar ons moet trappen en dan moet ons, als ons klaar getrapt wordt, dan tel ik me nou en dan gaan we dat doen. Dus dat is amper de plom, maar ga je af, dan kom je weer op. Trap.
soos 'n boer ja. So jy moet maar net in die beweging gaan en jy maar is lekker om dit te doen. God van ons volk, God van Abraham en Isaac en Jacob, in hierdie môre kan ons net vir u lof toeswy. Vir u goedendierenheid, Vader van genade, vir u liefde. Here, u het ons deurgedra, dat ons vanmôre by die 3de van die laaste maand staan. Deur baie dingetjies het ons gekom, Here, deur moeilike omstandighede, deur krankhede. Maar onder al dit was u hand van genade daarin. En dat u ons bewaar en beskerm en ons gehelp en bygestaan, dat ons vanmôre nog op onze platte van onze voeten kan staan. Behalve hulle wat in die hospitaal is, Vader van genade, want u is reg in uw weg en uw werk. En daarom sal ons nie daarin interfereer nie, of krap nie, Vader van genade. En wat u doen is reg. Here, vanmôre wil ek hierdie spannetjie voor u opdra, soos ons die hele jaar gemaak het, Here, as hulle het tog gaan. Vader van genade, ek wens hulle alles van die beste toe, Here, en laat hulle sal gehoorsaam mag wees, en laat hulle vandag hulle se beste sal lewer, Vader van genade, dit is so belangrik. Help hulle, Vader van genade, om gehoorsaam mag te wees. Help hulle, Here, om die beste te doen. Leraar Joseph is nie gezond nie, Here, dat hulle nie nog strefs op hom pak nie. Help en staan hulle daarin by Vader van genade. Vanmôre is hulle bevoorreg om met 'n taxi te ry. Ander dag het die meisiekind bloedspoor gemaak oor die aarde tot in Kaverland. Vader van genade, dat hulle spore getrap op order en opdrag van die knegt. En daarom pleit ek by u, Here, dat hulle vandag hulle se beste sal doen. Dat hulle sal gehoorsaam mag wees, Here, en dat hulle nie sal senuwees werk nie, Vader van genade. Music! DJ Osis? Niet gezegd dat er maar Ja? Ons sê wel, ons is Kom ons begin eers, die volkmoeder se naam is Margrieta Kloete, in volksmond bekend as Ann-Lisbeth Kloete. Nou die volkmoeder, ons kry ook volkvaders, word aangestel deur die oproep as die voorbidders van die volk. So hulle van die Griekwa volk. Ja, van die Griekwa volk, ja. So hulle bid vir reën, hulle bid wanneer daar gevare dreig, of wanneer die volk in nood is, dan bid hulle in opdrag van die oproep dan. Maar ook met die dansgroep se gebruik is dat ons nog elke slag na haar toe gegaan het om vir ons op pad te sit, want volk beteken, soos wat die woord volk sê, volk beteken lewe. En hulle is daar vir lewe, en dan lewe wat 'n mens verder kan koppel aan voorspoed.
Okay, Tannie, van watter land Zuid-Stappers. ons? Hier gaan ons. Calvinia se kinders. Julle daar ook al hoe lammetjies saamgebring? Asseblief, Niks? op ons pad 5-7. hierdie pad. En die ene hoeveel is jy? Ek nou nie almal aansteek nie. Vanoggend ons langs. Julle ken die reëls in die koshuis, né? Julle wou dit nie weer gaan slaap. Dit is baie nie. Waar is die ander ja? Die ander nie. Ja, ons het gekom om reel te kom dans. Ons kom uit verskillende dorpe. Ons is verenig, Here, onder hierdie reeldans. Vader, ek wil bid. Ons het verskillende mense met verskillende persoonlikhede. Ek wil dan bid dat U gees van liefde, U gees van eendragtigheid, U gees van vriendelikheid onder ons sal heers. Dat ons die een die ander hoër sal stel as onsself. Dat ons mekaar sal eer en respekteer. Dat ons hierdie aand en môre nog vir mekaar 'n lekker tyd maak. Here Jesus, ons het vir almal gekom om te wen.
was lekker om nog te dansen. Zo de enige was na alles. Het gevoel niet zo maar lekker. Wat zullen we doen? Hier 120%. Gelijk, wacht even inslagen. Wat is er nog meer? Ja, als er iets beter van aanvat, dan moet hij. Ja, dat wordt hem toch. Je vers ons koelen met die zachte zolen. Denk aan die blokviolen. Amaha die weer daar staan zo na. Kijk hoe staan die stoffen aan. Kijk hoe zien die man vandaan. Amaha die weer daar staan zo na. Die beste danser senior, Rattelgat 3. Is er een veranderde kaffie? Het ging nog veel te om. Wij rogen alle smaken samen, maar ik hoop ook naar boven. En na vele hoort men die vals niet schier. Ik ga op de broek als hier geschier. Amadas die weer daar staan zo na. Je zegt hier en mee. Waar gaat je? Wees mee waar je alleen. Roos, roos van land. En zeg, vast mijn hand. En wees zo mee waar je alleen. Eerste plek in die senior afdeling. Witsenberg. Als laat je jou niet afstaan, ik stop niet. Van die langheid van jou zal het niet meer ik stop op van toen en zei, ja, ik zal uit de Ik blijf maar bij die laatste als een uitslag, maar ik denk niet dat die relatief vier. Wat ik wil zeggen. Die zachte zolen, denk aan die blokviolen. Amaha die weer daar staan zo na. Kijk hoe staan die stoffen aan. Kijk hoe zien die man vandaan. Amaha die weer daar staan